Goeiemôre, ek is Jean-André Maree van Jupidex. Ek gaan julle 'n bietjie meer vertel van die boorspuitreeks wat ons beskikbaar het by Jupidex. Ek gaan begin met die Carraro spray spuite. Dit is ingevoer van Italië af. Ons het twee modelle, jou gewone waaierspuite en dan natuurlik jou toring. In jou waaierspuite kry ons vanaf 1000 tot en met 'n 2000 liter tankgrootte, vanaf 'n 700 mm tot 'n 800 mm fan. Dit is ideaal vir enige gewas vanaf bessies regdeur tot jou sagte vrugte en jou steenvrugte. Hierso agter my het ons die toringspuit, dis die ATP EXV Plus 2000 liter. Hierdie spuit is ideaal vir jou groter gewasse en dan natuurlik jou sitrus op tot by jou neute. Met die toring kan jy 'n target identifiseer in die boom en jy kan jou druppel dra tot op daai target. Al die Carraro spuite kom met pompe vanaf 'n 90 liter tot en met 'n 220 liter per minuut pomp. Is ook toegerus met manual control soos wat hier agter by ons is. Ons kan ook die spuite toerus met Arag se elektroniese kontroles wat jy dan elektroniese seksiebeheer op hulle kan sit en ons kan ook elektroniese druk op hulle sit. So soos julle kan sien het ons 'n gewone drawbar wat kan in en uitskuif. Sy hoogte is ook verstelbaar. Die hele onderstel van die spuit is gehot-dip galvanized, polyethylene tanks. Die aste is verstelbaar, hoogte is verstelbaar op hulle. Ons het natuurlik jou handwas tank hierso en dan het ons natuurlik ook jou mengaksie. In die tank het hy 'n jet agitator in wat help met jou swaar chemikalieë om dit baie makliker en vinniger te meng. En dan aan die agterkant het ons natuurlik 'n tweespoed radkas wat vir jou vanaf 'n lae volume tot 'n hoër volume lugvloei deurgee met die double rollover nozzles wat ons op het. Soos julle sal sien is dit 'n rear suction fan soos wat ons dit sal noem. Julle sal ook sien die spuit is toegerus met redelike klomp guide vanes. Dit is om jou lug te manipuleer waarheen die lug vloei. Ons stel dit gewoonlik een keer in die fabriek, maar dit is ook verstelbaar op die kliënt se plaas vir verskillende applikasies. Ek gaan ook vanoggend vir julle vertel oor die Andreoli spuite wat ons invoer vanaf Italië af. Ons het hier vandag die Andreoli EcoVac, dis die 896 Mini Target. Die Mini Target staan vir die toring wat ons agterop het. Die spuit is ook toegerus natuurlik met 'n verstelbare drawbar. Hy het 'n IDS 220 liter per minuut Comet pomp op, Arag manifold stelsel. Die spuit se onderstel is sheet metal wat gelasercut word en dan gevou word om dit baie sterker te maak. Die spuit is toegerus met 'n glasveseltank wat ge-acid treat is aan die binnekant, so jou chemikalie kan glad nie aan die binnekant vassit nie. Hy het ook 'n double skin epoxy coat bo-oor vir ekstra beskerming op die tank. Die spuit is ook toegerus natuurlik met 'n varswatertank en natuurlik jou handewastank. Ons het ook op die spuite het ons 'n stainless steel chemical inductor. Dit kom baie handig in, veral met jou swaar chemikalie en jou poeiers wat jy wil meng. Spuit is ook binne in die tank toegerus met jet agitators wat dan die hele tyd jou mengaksie vorm terwyl jy spuit. En dan kom ons by die fan gedeelte wat baie uniek is aan Andreoli. Ons het die Fluid Dynamics. Hierdie spuit, die Eco Vac kom vanaf die skoon lug wat hy van agter af deursuig. Die spuit het ook guide vanes aan die binnekant om vir ons 100% distribusie te gee. Soos julle sal sien het ons 'n dubbel nozzle rail hierso op. So ons het altesaam 32 nozzles op die spuit. Die rede daarvoor is ons kan met die spuit vanaf 'n lae volume liter per hektaar tot en met 'n hoë volume liter per hektaar spuit. En dit is net baie gemakliker vir die eindverbruiker om dan sy kalibrasies te doen. Die spuit se hele fan gedeelte is stainless steel. Hy het ook 'n dubbelspoed radkas, so ons kan met ons hoë volume kan ons ook ons lugvolume baie verminder net deur jou lae rad te gaan op jou radkas. Die Wattie Kit is 'n task controller wat ons bied vir die kliënte. Wat die Wattie Kit vir jou doen, is hy doen seksiebeheer. So hy sal sodra sy radar nie meer 'n boom optel nie, sal hy sy seksies afsit. So dis klaar chemikalie wat die kliënt daar bespaar. En dan natuurlik is sy variable rate. So sodra jou operateur vinniger of stadiger ry, pas hy klaar sy spoed en sy liter per hektaar aan. So dit help ook met chemikaliebesparing. Dit verseker die kliënt dat hy sy liter per hektaar 100% neersit. Wat die Wattie Kit ook lekker maak, is hy doen 'n geopoint mapping op Google Earth satellite view. Hy map vir ons presies waar die spuit gespuit het. Hy sal ook net, kom ons sê die operateur is binne in 'n ry en sy tank is leeg, sal hy dan natuurlik vir ons nie weer daar spuit voor hy nie by die regte punt kom waar hy moet spuit nie. Indien daar enige navrae is, kan julle ons gerus kontak. Ons tegniese en verkoopspan staan slaggereed om julle te help en te ondersteun. Julle sal ook op die webtuiste al die handelaars in Suider-Afrika en Afrika kan kry.